vir baie, baie jare lank luister kinders reg oor die wêreld aan na die sprookies van die Grimbroers. En hulle is gek daaroor. Sprookies soos Sneeuwwitjie, Doringrosie, Aspoestertjie en al die ander wonderlike verhale vol avonture, liefde en dapperheid. En toch ken amper niemand die goed bewaarde geheim van die Grimbroers nie. Want julle sien, lank gelede, toe die wêreld nog vol wonders was, was daar 'n towerspreek wat die hekke oopgemaak het na 'n sprookiesland. Die plek waar al die sprookieskarakters regtig gewoon het. Abra kadabra, sum salaslim. Is julle gereed vir 'n nuwe avontuur? Laat ons weg wees. Ja, ja. Hoe ek het, kan ons vir 'n slag dalk saggies land, hè? Ag, sies vir julle, julle sommer net gemeen. Wanneer kry ek nou 'n slag op jou? Moenie so selfsagtig wees nie. Ek wil ook kry. Hi. Jy, en hoe wil jy het nogal reg kry? Jy is jou doodskrik duim spyker. Jou ou duim spyker. Jy is groter as my duim nie. Hey, hou op om my oukies so te ter. Duim spyker, duim spyker. Waar het gebeur? Ai, toch. Zo ja, daar is hij. Niet slag niet. Kan jij mij ook hier om het te doen? Goeie, ja, natuurlijk. Maar dit kan een tijdje vat. Maar ik heb zomaar baie tijd. En jullie kan bij ons komen blij als jullie wil. Mijn pa zal hij omgeen. Ons is op die tafel. Kom eet naar mijn kind. Ek en Krokkie het een boze tovenaar geken wat om tjuf tjaf en enig ander dier kon verander het. Jy maak grappies. Nee, regtig so waar. Hy kan homself van 'n olifant tot 'n muis verander. En toe dink ek die slim plan uit dat hy homself van 'n muis moet verander. Jy het die slim plan uitgedink, sê jy, Otto. Wel, dis nou nie heeltemal hoe ek dit onthou nie. Hoewel, miskien was dit jy wat my die idee gegee het. Maar dit is ek wat die slim plan uitgedink het. En dit toe laat werk het. Maar laat ek nou eers die story klaar vertel, moet my nie onderbreek nie. Verskoon my, ek twyfel of ek kan, al wil ek ook. In elk geval, na die bose tovenaar homself van 'n muis verander het, toe eet Katjie stewels hom op en die bose tovenaar is nooit ooit weer gesien nie. So waar, so ek sal regtig my voortande gee om so 'n wonderlike avontuur deur te maak. Ek is jammer my kind, maar jy is te klein vir sulke dinge. Weet julle van die drie musketiers? Wel, ons kan ook so wees. Al is nie een van ons groter as 'n baksteen nie. Almal vir een en een vir almal. Vroeg môreoggend met ons drie ons reise begin. Jy moet eers môre die wa na my toe bring sodat ons al die hout kan oplaai. O ja, ek het vergeet. Ek sal wag tot ek klaar is. Kom julle saam met my. Niks sal my kan keer nie, glo my. As die horlosie 12 uur slaan, wil ek jou in die wa en die perd daar in die bos sien. Ek beloof ek sal daar wees. Tada. Môre klein duimpie. Ek geslaap soos 'n dooie stuk hout. Hy Krokkie, is dit nie snaaks nie? Sy pa se houtkapper en ek sê, verskoon my. Wat nie nou nie, ek's nog hier slaap. Hey, julle twee slaapkouse, kom spring met my in 'n lekker koue bad. Ai, jy's nog verdroog. Ek sal jou nog hiervoor terugbetaal as ons gaan krokodillejag in Afrika. Hoor jy dit Krokkie? Hy's so klein, hy sal nie eers 'n krokodil se holtand kan vul nie. Dis nie mens se grootte wat tel nie, maar jou dade en met die twee hande. En met hierdie ding vang ek enige krokodil wat ek in die hande het. Tochie, nou. Mag ek help jou? Nee.
kom die emmer, duimpie. Klim in, dan trek ons jou op. Oeh, my aarde. Draai, draai, draai. Draai. Zo, ja. Dank je toch. Zo, baie dankie ons. Jullie twee het my gered. Dit was een plezier. Vrienden, soos jullie hoef ek van niks op aarde bang te wees nie. Behalwe die krokodille in Afrika. En daaraan sal ons eerst denken als dit die dag gebeur. Zo, ja. Ek het nie leisels nodig nie. Ek stuur die paard op my eie manier. Huh? Wat nou? Doe jou of ik zak, laat ons weg wees. Jeeha! Kom aan, Krokkie, geef me jou aan. Maar ek het jou zo'n bietjie oefening doen, een mens die wereld so goed, nee, Krokkie? Dis wat hulle sê, ja, maar ek weet nie so mooi nie. Gaan hier langs, Vetsak. En jy of iemand die waas stuur? Ja, stovenarij, en dit nogal helder oordag. Nou ja, kom aan, laat ons gaan kyk wat hier aangaan. Oh, kai Vetsak, hoe kai? Ons is hier. Mooi zo, my ou per. Ek is nog ver van klaar, voorzien. Maar oor 2 uur sal ons kan laai en terug gaan huis toe. Toe maar wat pa, ek gee nie om nie. Hoi, vir julle gaan sampioene pluk. Wat? Het die sampioene gesê? Oh, my mond water klaar, as ek net dink aan iets so sampioene. Sige lekker sappige soep sampioene. Hou op, Krokkie, jy laat my mond ook nou water. Heerlijke sampioene. Ja, sag ek ook saam met spek. Jou ma sal dit regtig baie geniet. Nie net sy nie, ek ook. Hou toe, kom ons gaan soek sampioene. Hé, seun. Hey, wat die waar tot hier in die bos gerei het? Ja, meneer, natuurlijk was het ek. Is daar nog toertjies wat jy kan uithaal? O, maar natuurlijk. Van Babiele tot Bolemakissie, sê net. Ons gaan baie geld met hom maak. Nee, praat jy. Nou moet ons hier die paal net om hom saam met ons te laat gaan. Excuse toch, en wie is julle en wat wil julle van my seun af, hè? Verkoop jou seun aan ons, ou kerel. Nooit gesien nie. My seun is nie te koop nie. Nee, toe maar ontspan, dis nie wat hy bedoel het. Nee, wat ek bedoel het is dat ons hom wil huur, hom wil gebruik, sodat hy vir ons... Ons kan werk as ons vakleerling. As een vakleerling, sê jy? Nee, dis nie moontlik nie. Hy is nog te jong daarvoor. Pa, vat hulle geld, want zodra ek een kans krijg, sal ek ontsnap en terugkom naar jou en ma toe. Nou, goed dan, maar ek wil 100 shillings hê. Wat? 100 shillings? Hallo, hy saam met julle sal kan gaan. Doe maar eens min as jy dink wat ons uit hom kan maak. Nou maar goed dan, ou man, vir 100 shillings sal jou seun ons vakleerling word. Sjoe, dis een grootte. Die een behoort genoeg te wees vir ons al twee. Ja, genoeg om ons al twee voor ons tyd te laat doodgaan. Jy het so pas een van die giftigste sampioene wat mens kan kry geplik. Wat? Net my geluk soos altyd, nee, Krokkie? Nog een. Daar is hy. Lekker. Hey, daar is ook nog. Jy, gee pad uit my bos uit. En maar nie dat jy kan my lekker sampioene wegdra nie. Klein die. Denk jy is jy om my een dief te noem? Al wat ek vir jou sê is, jylle beter al twee pad gee. Ek sal nie daarop staat maak as ek jy was nie, ou. O, nie. Maar is nie te sê, ons wil bly nie. Ja nie, dit was een wijse besluit, hè? Jammer, maar dit lyk nie of ons vandag sampioene sal kan huis toe neem nie. Ek is spyt om dit te hoor. Hy, waar is die klein oukie? Hy is hier weg om as vakleerling opgeleid te word. Opgeleid te word as vakleerling? Maar jy het ons niks gesê nie. Nee, wie? Twee mans het vir my 100 shillings vir die kans gegeen. Wie is die mans? As wat er soort vakleerling is hy aangeskryf? En wat gaan hy by hulle leer? Nou, wel, ek weet nou nie eindelijk so mooi nie. Ek het net gedoen omdat hy beloof het om so gauw as moontlik van hulle af te probeer weg. Sê ernstig, en sê nou net hy kan nie?
Heinie, ek het nou nooit so daaraan gedink nie. Dit lyk my klein duimpie se droom van 'n avontuur of twee gouer gaan waar word as wat ons twee gedink het, Otto. Bly net hier, ons sal hom gaan soek. Hou net vir ons duim vas. Wag vir my, Otto. Hy nog in slaap? Ja, hy is so uit soos 'n kers. Ons was daarom vandag vir jou gelukkig gewees. Ja, die joukie gaan vir my en vir jou skatryk maak. Ja, ons kan 'n ketting koop sodra ons in die dorp kom. En dan laat ons aan toertjies doen. Ons het nou ons eie klein sirkus diertjie. Ja, ek hoop dat hy leer baie vinnig is. Maar ons sal sorg dat hy sommer baie vinnig leer. Hy het nou net weer wakker geword. Word julle nie moeg nie? Wanneer stop ons vir rukkie, meneer? Nee, ons kan nie. Ons het nie tyd nie. Ons sal voor donker vanaand nog in die dorp wees. Maar ek het 'n nood. Ek kan nie wag nie. Nou maar goed aan. Tiririn, tim, tim, klein duimpie wil die wereld in voor. Die mans maak nou sy wens vir hom voor. Hy is op soek na groot avontuur. En die skat is proppel geld met jou. En die skat is proppel geld met jou. En die skat is proppel geld met jou. En die skat is proppel geld. Watter kant toe is die drie van hulle? Nou goed, dan dankie. Ja, dankie, sien julle. Jy beter uitkom, want as ons jou nog langer moet soek, gaan jy baie as. Ja, kom liever uit voor ons kwaad word. Jy mag het nie wegkom. Moenie nader kom nie, jy sal ons allemaal se dood beteken. Ja, maar as ek terug gaan boontoe, sal het my dood beteken. Hulle sal nie op voor hulle jou het nie, wat van my kinders? As jy met die tonnel langs loop, kom jy by ons nooduitgang en net langs die bek sal jy die top van 'n slak sien. Ha? O, juk, nie ek haat slakke. Nee, toe maar die slaktop is leeg, so jy kan ontspan. Kruip binnen weg tot het veilig is om uit te gaan. Baie dankie. Het is een plezier. Sorg net dat jy so vinnig as moontlik die weg kom. Kom nou uit, jou klein bog. My geduld is besig om baie vinnig op te raak. Ja, kom daar is jy, jou klein sluiter. Kom uit, anders breek ek elke been in die pieperige lijfie van jou. As ek die vinkie in die handen kry. Ons behoort eindelijk ons geld by sy pa te gaan terugvraag. Hai! Een musketeer nummer 3, pa is jy? Een vir allemaal. En allemaal vir jy. Hai, dit is die eerste keer dat ek een seun uit een slaktop sien uitklip. En toe duimpie is als reg. Ja, nou dat jylle hier is, die twee mans het my verskrikkelijk bang gemaakt. Hulle wil my aan een ketting vastgepind. Nou, dit sal jou leer om saam met vreemdelinge weg te gaan. Ek het my les geleer. Waar na toe nou? Ek wil terug aan huis. Terug aan huis toe, deur die bos in die middel van die nacht. Ja, ek weet daarom nie. Het julle het ook gehoor? Hai, daar's 'n skuur waar ons kan gaan slaap. Ek is seker daar's hoop hooi. Wonderlik, ek is mal daaroor om op hooi te slaap. Nou, ja. Ek dacht ek die stem gehoor. Kek, dit is opstand tyd, maak julle oë oop en staan op. Nee. Waar is jy, klein duimpie? Het jy alweer verdwijn? Nee! Nee! Kijk daar, Otto! In die toekomst sal ek om met 'n tou aan 'n paal moet vastpind. Roer jou, krokkie! Wag vir my! Nee! Nee! Kijk weg, krokkie. Hier kom sy weer. Dis pak donker hier binnen. Sal
sal iemand asseblief 'n kers opsteek of my hier uitkry? Wat? O nee! As ons gauw maak, kan ons klein duimpie dalk nog red. Een vir almal. En almal vir een. Kom aan, breek wind op, mevrou. Ja, een lekker groot een, mevrou. Klik, nou, breek een wind op. O nee. Dink, ons het nou wel van wind gepraat, maar eindelijk het ons van jou bek gepraat, mevrou koei. Vriende soos julle, het hoef jy van niks bang te wees nie. Moet nie te gauw praat nie, mens weet nooit nie. Ek dink, dis dalk 'n goeie idee om jou gauw hier in die water te was. Ag nee, kom ons bad as ek by die huis kom. Toe was jy. Nee, vergeet dit. Jy kan nie so daar opdaag nie, want jy lyk vreeslik. Kyk hoe lyk jy. Hey! Nou goed, jy het hiervoor gevra, Otto. O, jy wil nog hê, hè? Dis lekker, hè? Nee, hou nou op. Doe niets, Otto, vang hom. Nee. Ag, God. Help my. O, nee. Waar is hy nou? Laat my toe. Ah, wat het ons hier? Kom hier, jy. Laat los my. Jy maak my seer eino. Ah, ons kan geld my sienkeer teruggekom na ons toe. Wel, die keer gaan hy nie weer so makkelijk wegkom nie. Hou net die sak by jy stuif vas. Jy en jou al ewige gewasserij, dit sou nooit gebeur het as jy nie daarop aangedring het nie. Dis jy wat begin het om nat te spat, Otto. O nee, jy kan nie so daar opdaag nie, want jy lyk vreeslik. Wel, as ons nie opskit nie, gaan hy buitendien nooit weer by die huis opdaag nie. Nee, dit sê nie, Krokkie. O, nader, dames en heren, sta nader, kom verkyk julle aan die grootste wonder van die wêreld. Kom kyk na die piepkleinste wesentjie wat julle nog ooit op aarde gesien het. Ja, nie net op aarde nie, maar in die ganse heelal, sê ek vir julle. Vir net een shilling kan julle die agste wonder van die wêreld sien. Julle het nog nie en julle sal ook nooit weer so iets sien nie. Waar is ons dappe vriend Otto? En waar is ons slim dokter Krokkie? Ons kan nie hier sit nie, ons moet iets doen, ons moet iets doen. Man so groot soos 'n mensenduim. Die agste wonder van die wêreld. En dit net vir een shilling. Ah! Hulle het hom aan 'n ketting vas soos 'n dier. En wat gaan julle twee daar doen? Rustig langs die pad sit en lekker in die son bak. Skaam julle! Ja, toe nou kry end. Om met ons te raas gaan nie help nie. Julle kan ons liewe raad gee. Ons moet na die polisie toe gaan. Nee, daai twee sal net sê laat Duimpie se pa hulle aanbod aanvaar. En wat dan? Ai, wag 'n bietjie. Ek het 'n idee. Luister na my plan. Sta nader, dames en heren. Huh? Sta nader, dames en heren. Kom kyk na meesterlike goolaar of jongleur, die groot Otto Bostoli, eenmalige vertoning. Hy kom die hele pad van Italië af om julle te kom vermaak. En hier word vandag geskiedenis gemaak. O ja, die grootste en befaamdste ster van alle tye. Die groot Otto Bostoli. Waar kom hulle vandaan? Ja, ek weet ook. Kom. Hey, kijk daar. Julle diva, kom hier. Hey, kom hier. Daai twee is te blameer. Ja, laat ons hulle vastrap. Moenie, moenie. Hey, los je mij. Hey, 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 hey,
Hiermee kan ma van ma een nieuwe kam koop. En hiermee kan pa van pa lekker sterk tabak koop. Kijk niet hoe fijn is jij. Ek weet ja. Lyk my jy het 'n wonderlike avontuur agter die rug, ou seun. Dit kan pa weer sê. Ja, maar as my sulke vriende het, hoef jy vir niks bang te wees nie. Een vir almal. Een vir een. Debbie, waar was jy al die tyd gewees? Jy sal nooit glo wat alles met my gebeur het nie. Na twee mans my jy kom as jy ontvoer het, het ek amper in 'n rivier verdrink. En toe vang hulle my so, ja, ek dink nie hulle het ons meer nodig nie. Ja, jy's reg. Kom ons gaan soek iemand anders wat ons nodig het. Simsala! Simsala! Simsala Slim! Fluit, fluit. Ons story is uit.